Welkom by hierdie video op onderskeid tussen verbruikersgoedere en sakegoedere. Begrip van hierdie kategorieë is noodsaaklik vir die ontwikkeling van effektiewe bemarkingsstrategieë wat op verskeie verbruikers- en sakebehoeftes afgestem is. Verbruikersgoedere is produkte wat deur individue vir persoonlike gebruik aangekoop word, soos klere of elektronika. Voldoen aan persoonlike behoeftes en word dikwels beïnvloed deur handelsmerk en emosionele faktore tydens die aankoopbesluit. Besigheidsgoedere, aan die ander kant, word deur maatskappye gebruik om ander goedere of dienste te produseer. Dit sluit in masjinerie en grondstowwe, met die fokus op doeltreffendheid en langtermynwaarde in aankoopbesluite. Die aankoopproses vir verbruikersgoedere is tipies eenvoudig en behels individuele of huishoudelike besluite. In teenstelling hiermee vereis sakegoedere 'n meer komplekse proses met verskeie belanghebbendes soos verkrygingsspanne. Verbruiksgoedere word gereeld gekoop, soos kruideniersware of klere, terwyl sakegoedere minder gereeld, maar in groter hoeveelhede gekoop word, soos industriële toerusting of grootmaat grondstowwe. Bemarkingsstrategieë vir verbruikersgoedere fokus op die aantrekkingskrag van individuele smake en emosies deur middel van advertensies. Bemarking van sakegoedere beklemtoon produkspesifikasies en doeltreffendheid, dikwels deur direkte verkope en twee kanale te gebruik. Om tussen hierdie goedere te onderskei, is noodsaaklik om die regte mark te teiken. Verbruikersgoedere fokus op persoonlike tevredenheid, terwyl besigheidsgoedere is gesentreer rondom funksionaliteit en besigheidsbehoeftes. Dankie vir die kyk.